Hi guys, het is Fatima in zo en wij aan het namens die wat zo om elkaar commenteer op mijn goed van allemaal mensen. Oh, zij is een auntie, zij is een ma. Wat zoekt ze op social media? Ze niet doen, ze niet doen, wat even niet. Wie is jullie wat om van mij te zien? Wie is jullie om van mij te zien? Wat moet ik doen met mijn leven? Ik heb tegen social media met de age-restriction. Dat ze kan niet doen, ze kan niet doen. Ze hebben zoveel auto's, sorry. Ze hebben zoveel auto's om te doen. Nee, Papa lang met hulle self, ja, rus, het met hulle self, God Allah is niks, sê. Dat ek my ding doen en julle doen julle ding. Julle wil net so heel dag sit en wag iemand moet iets pauze in kak kom en wag. Die ding sit mos o nee, dit is 'n groot vraag. Sy moet net doen. O, dis 'n auntie, sy moet nie doen nie. O, dis 'n ma. Nee, ek is 'n ma en ek is 'n auntie. Nou wat nou? Wag gou. Staan so en sê net wat julle wil, sê net wat julle wil. As 2025 met hulle nog altyd daar, as we voor 2026, en julle is nog altyd by die huis. Ja, is baie los dit so aan. Trek dit in 'n sak en dan op, want jy kry 'n kak en tyd. Jy moet self so om met die En dan pas jy altyd daar sien, nou kry jy wat. Jy moet sê,